welkom by Vaskap. Ronde 2 by die Nyl vandag. Die Nyl is nogal redelijk ver van waar ons bly, so ons het laasweek by die Nyl gehengel en een program geskiet en dit het lekker gegaan. Ons het 'n klomp vis gevang en ons het besluit vandag sit ons op 'n ander plek. Al die swims lyk dieselfde. Ja. Soos gister op 30 nie. Vandag dink ek is ons op 34. Maar ons het vandag 'n challenge. Ons gaan vandag 'n bietjie 'n Facebook vraag of twee antwoord met ons program en een van die goeters wat ons gekry het is die mense sê julle dippies werk net omdat julle so ver kan gooi. Nemo. Net 'n grappie. Maar so wat ons gaan doen, ons het 'n 60 meter challenge vandag. So ons gaan ons lyne inhak op 60 meter. Ons het nou vanoggend vroeg opgestaan en ons het 'n bietjie voer in die water gesit. Ons het particle mix gevat, net 3 kg particle mix, dis een sak en ons het dit uitgespomp op 60 meter. So enigiemand kan 60 meter gooi. Ja, ek bedoel die jong laat, die meisiekind, almal kan 60 meter. meter. Wat dalk nog nie so baie hengel nie, die ma. Ja. 60 is as jy tot by 60 kan gooi, gaan jy vis vang. Jy kan vis vang en ons gaan jou wys, jy kan vis vang. Okay, die Nyl maak dit dalk 'n bietjie makliker. Ons beheer dit, maar ja, ek sê altyd die vis swem oral. Hulle sê as jy in die Valdam in die somer, ja, dam toe gaan en jy kan 60 meter gooi geen vis vang. Dis so. Al is dit klein geel visies, jy gaan vis vang. So, dis ons challenge. Al 4 die stokke, ons mag nie verder as 60 hengel nie. Ek gaan al 2 op daai 60 meter hengel. Kyk wat gebeur en hoe hengel ons 60 meter. Ons het 'n manier hoe ons die lyn uitmeet. In ons vorige reeks het ons dit al gewys op YouTube, het ons dit al baie gewys. Ek gaan gou my laaste stok uitmeet, kom kyk hoe doen ons dit, Benny. Jy gaan jou lyne gou uitgooi want ons het nuwe lyne opgesit. Ja. So, kyk hoe mooi lyk dit. Dit lyk baie nice. En dan sommer net gou terwyl ons dit doen. Ons het gisteraand die lyne opgesit so op nuwe katrolle en ons het 'n videoetjie gemaak wat op YouTube gaan hoe om lyn reg op jou katrol te sit. So gaan na ons Vaskap YouTube kanaal @vaskaphengel en soek daai videoetjie, dan weet jy presies hoe om die regte hoeveelheid lyn op jou katrol te sit. No waste, laat hy vol is, dat jy die maksimum afstand kan kry. Ek gaan gou uitmeet, jy gaan jou lyne uitgooi. Kabel. Kom ons gaan vang vis. So wat ons hierso het, ons het uitmeetpenne. So my uitmeetpenne is 5 meter. Daar's 'n tou tussen die penne. Dis 5 meter uitmekaar uit. Ek begin altyd op my regterkant. So ek sal my sinker by die uitmeetpen neersit, dan gaan my lyn om hom. My bylarm van my katrol het ek oopgemaak en nou gaan ek net in 5 tel. Daai graad 2 wiskunde. En om hierdie ene gaan soos 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 meter en dan hier op jou meeste katrolle het 'n line clip. So al wat ek doen, ek sit die lyn net onder my line clip in en nou gaan ek weer terugkatrol. Wanneer jy terugkatrol, maak net seker dat jy jou lyn lekker styf vashou, lekker styf op die spoelietjie rol. Soos wanneer jy 'n groot sinker uit die water uittrek en dan wanneer jy gooi, gaan jy nie koeke uitgooi nie. So maklik soos dit. Nou is ons gemerk op 60 meter. Ons kan nie verder as dit gooi nie. Ons het lekker landmerke op die ander kant, daar's 'n groen tanks. Ons het basies al daai voer tussen die tanks gegooi en dis waar ons gaan hengel. Kom ons gaan vang 'n visie. Also my eerste stok gaan nou in en wat ek hier opgehaal het was bulletproof of nog steeds op het is bulletproof, Cape Crunch en onder het ek hou van dubbelfluit. So ek hengel 'n bietjie kontras, so ek het 'n pink fluit en 'n geel fluit, maar dis 'n garlic en aan die ander kant wat ek net vir jou seker maak voor ek vir jou 'n leentjie vertel is 'n Spitfire en dan het ek alles geëssapoeer. Ek wil hom binne in daai groen kool gooi. Soos julle kan sien hierso, daar's 'n in die hak gegooi, maar omdat ons hier by die Nyl hengel en hier's 'n groter vis, wil jy nie heeltyd in die inhak bly nie want jy het 'n baie goeie kans dat hierdie stok hier in die dammetjie kan gaan. So ons merk hom. So hier's 'n in die inhak. So wat ek gewoonlik doen, ek vat van die katrol,
tot by my eerste oogie vat ek die lyn en daar's 'n permanent swart marker. Ek sit my vinger onder, sit die marker op, trek hom deur. Daar haak my vinger vas, maar gaan net aan die ander kant aan. Huis. Tot daar by my eerste oogie. Dan weet ek dit is meer as genoeg. So nou kan ek hom uithak. En as jy op die katrol kom kyk, dan gaan jy sien sodra ek hom oprol hierso op die katrol, daar kom die merk op. Kyk hoe mooi. So nou weet ek is op 60 en elke keer as ek gooi en ek in die merk kom uit, druk ek hom vas daarso en ek land elke keer op dieselfde plek. En ek wil amper vir my sê, byt hierdie ding. Wat is dit gesien? Is 'n vis aan, sorry julle. Okay. And that's hoe vinnig dit hier gaan. Genade, nog nie eens reg vir alles nie. Okay, eerste vis aan in 30 sekondes. Genade. Gaan ek nou maar ingooi. Wil jy ook hengel? Sorry, gee hom net 'n kans. Ek bring jou nie weer saam. Speel hom Benno. Ek gaan my eerste stok insit terwyl Benny daar uittrek. Net klein bietjie jakkala, saam 'n bietjie BG op die bol. Ek verkies 'n pit en ek gaan nie so groen gaan nie, want ek wil nie so baie vis vang nie. Ek wil kyk of ek kan groot vis vang. Ons kry hom in. Kry jou vis onder beheer, trek hom bietjie aan die ander kant toe asseblief. Papi. Benny hak. Ag, gaan ons. Oeps. En dan gaan dieselfde doen. Voordat ek hom uithak. Zeg hem weg. Wat ding? Gaan ons. Benny, vang asseblief al die kleintjies vandag. Ek sal die grootes vang. Ek doen dit vir jou. Dankie. Daar sy, eers 'n vis. Ou spoedvraat, hierdie het gebyt onder 'n minuut. En definitief as gevolg van daai particle mix wat ons ook ingesit het, dit maak 'n huge verskil, jy weet. As jy 'n bietjie voer insit, dan is dit wat jy kan kry. Nie die grootste vis is nie, nuil nie. Maar ja, at least 'n vis en ek's op die bord. My ander stokkie is reg om in te gaan. So wat ek op die hoekie het is Caramel XF Aerootjie. En wat is 'n Aero? Aero is 'n tuisgemaakte floutie. En ek sit so klein bietjie agter hom net om die asie lank te maak en om hom af te vat bodem toe. En dan daai rooi op die bol is 'n bietjie strawberry jam en hierdie geel is bietjie scallion. En scallion is 'n lekker eie dip, nogal redelik sterk. En eie en strawberry klink dalk nie so lekker op die tong nie, maar glo vir my as jy die twee goed saam ruik, dan wil jy ook vis vang. Ek gaan hom in die water sit en kyk of ons 'n vis met dit kan vang. 60 meter, net 'n lekker gooi. Daar langs Benny se groen kol. Hy dryf nou nog daar. Vamos. Boom, tjakalaka. Dis op hy bloutrein mieliepit. En die jakkalas en die BG. Ek het 'n unieke manier om dit te hengel. Ek gaan nou vir julle wys. Ek sien Benny se byt ook alweer. Benno? Waar's die veer is, pappa? Hierdie is nie 'n T20 nie, Benno. Dis 'n eendag game. Dis sy visie aan. Ons het my tweede vis aan en is letterlik as jy daai ding gooi, dit lê nie 5 minute nie. 5 minute is baie lank. 5 minute vang jy 2 vis. En my tweede stok het ek opgehaal die F250 saam met die DKW. Dis daai lekker heuning. En dan die Spitfire float wat ek kombineer met die garlic. En dit, soos ek julle gesê het, ek hou daarvan om met kleure te speel. Ek hou van kontras. Maak die vis skieur as daai karpa kom en hy sien 2 kleure daar. Dan wonder hy, wat gaan hier aan en dan? Hey, ou, kom hier. My ander stok gaan nou byt. En dan staan ek hier met jou. Kom eens. Assai, dis 'n bietjie beter. Hierdie vis het hierdie hoekie nou redelik diep ingesluk met daai mieliepit. En in my hand het ek 'n disgorger. Dit is 'n toeltjie wat ons gebruik om die hoeke uit die visse se
sy monde uithaal. So, as ek klik hom so in en dan het hy nie tangle nie en dan al wat jy doen, jy druk hom in, hou die lyntjie styf en dan kom die hoekie uit, so maklik soos dit. Druk hom net verby, dan pop die hoekie uit. Dan kan ons visie onder beheer kry en dan gaan ons hom terugsit. Kom ou. Ja, so ek gaan hom weer insit, maar nou gaan ek hom gooi sonder die SA-poeier. So ek het nog steeds aan die een kant die bulletproof op, saam met die Cape Crunch, die twee klere floats daarso, die garlic en die Spitfire, maar ek gaan nou 'n bietjie die SA-poeier afhaal want daai was bietjie vinnig geweest en ons wil 'n bietjie groter vis vang. So kom ons kyk of dit werk. Sit dan weer daar op 60 tussen die voer neer wat ons vanoggend uitgespom het en dan vang ons 'n vis. As ek wil groter vis probeer vang, dan hou ek daarvan om 'n put te gooi. En die bloutrein put is een van my go-to putte, nou dis 'n Spirits mielieput. So al wat ek doen, ek knip hom. Want ek wil hier daai geur moet uitkom en dieselfde wat ek in die vorige program gedoen het, ek druk hom in en ek wikkel hom net so bietjie en ek wil hy moet loskom. Jy kan hom net so wel los sit ook, maar hier is nou maar gewoonte. So soos om 'n kouse aan te trek voordat jy jou skoene aantrek. En dan op die bolletjie hierso het ek gehad bietjie BG. Net 'n bietjie BG wat 'n lekker grenadella is wat ook altyd 'n groter vis vang. En dan bietjie Jackelas. Die Jackelas is so lekker sterk karamel TCP. Baie soet. Ek dink Benny vry vir aandag. Ek dink hy het 'n dik vis daarin. Het jy 'n dik vis, Benna? Daar's hy. Lekker. Klink lekker. Wat ek daarvan hou om op die BG te doen op die put. Sit so 'n bietjie van die BG saam op die put. Hy was vinnig af. Maar as ek daai ding so gooi, vang ek altyd 'n beter vis. Ons kry hom in. Terwyl Benny daar nou hang, sal ek nou vir hom gaan skep. Ek gaan net my stok in die water kry. Wat? Kyk vir my merk. Oeps, dan gaan hy uit en ek druk hom vas. En as ons opgetrol, dan gaan hy so naby die stok se punt wees, nie heeltemal daar nie. Hier is my merk, so ek so bietjie oor daai 60 meter. Maar 60 meter is waar ons is. Hier is nou weer een op daai bloutrein mielieput. Hy so loop en vallerig. 60 meter is regtig nie ver nie. Enige iemand kan daar hengel. En meeste van die damme in Suid-Afrika, veral in die somer, gaan jy op daai afstand visies vang. Maar dit is natuurlik lekker om verder te kan hengel. Ons het 'n Facebook vraagie gekry oor die helderkleurige lyn en die geel leaders waarmee ons hengel, en in ons vorige reeks het ons dit al so 'n bietjie aangespreek. En mense vra, maar sit die helderkleurige lyn nie die vis af nie? En nee, dit doen nie. Ek het al 'n karp of twee gevra, pla die lyn jou? En hulle antwoord my nie, so ek weet nie. Maar vir my, dit het 'n effek, maar dit het 'n effek op die hengelaar. Dit maak dit vir die hengelaar makliker, want jy sien die lyn en jy kan weet, veral as soos waar ek en Benny nou by mekaar hengel, as die vis hier tussen ons inkom, dan weet jy presies wat moet jy doen. As jy sien hoe sy lyn beweeg, op, af, links, regs, sonder om sy lyn te haak, dan kan jy dit maklik negate, soos vir die Engelsman sê. En die ander effek, of die rede hoekom ek sê dit het nie effek nie, ons damme in Suid-Afrika, meeste van ons damme het maar 'n klein modderlaagie. So, al staan ons nou hier hoog, ons hengel op 60 meter, jou lyn lê nie reguit tot by jou mieliebol of tot by jou aas nie. Ons almal hengel maar met 'n lyn wat bietjie hang.
En al is hy vir die eerste 15 meter, hang hy dalk in die lug. Maar daarna lê jou lyn op die grond. So as daar 1 mm silt is, dan raak hy lyn weg. Dan kan die vis hom in elk geval nie sien nie. Maar kom ons sê, hy het so gestaan. Hy staan soos 'n kitaarsnaar in die water. En jy het 'n deurskynende lyn en hier kom 'n vis wat nie gewoond is in dit nie en hy swem in 'n deurskynende lyn vas. Dan gaan daai vis spook. Maar as hy iets sien en hy swem in dit vas, soos 'n riet, soos gras waardeur hy op 'n normale basis swem, dan gaan hy nie skrik nie. So moenie bang wees vir die helderkleurige lyne nie. Ek hengel 'n helderkleurige leader. Dink toe Benny saam met my begin hengel het hy gesê wit. En as ek 'n ou soos Benny kan oortuig en dit vir hom makliker maak, dan gaan dit vir jou ook baie makliker wees. Gebruik daai leader, kyk wat ons gebruik, gaan maak 'n draai daar op ons Facebook page, ondersteun ons borge op die Vaskap se YouTube blad, maak 'n draai daar. En dan kan julle presies sien wat ons gebruik. Hier's 'n beter vis. Benna sal vir my skep. Iets wat lekker van hierdie nette is, die visse se vinne haak nie regtig aan hulle vas nie. Ek kom maklik kom hy daar uit. Ja, ek het hom myself losgemaak. Kom. Dis 'n mieliebom is hier binne. Benny. Wanneer is myne? Dis Benny se nie. Kom ek wil jou vir die mense wys. Seker so 3 kg karpie. Man, what a fish. Hey, het daai lyn jou gepla? 'n geel leader in die oranje hengellyn. Hy sê nee. Hy het nee gesê. Mense regtig, probeer dit. Dit werk vir my. So vir julle ook werk, dit maak die hengel soveel makliker. As jy kan sien wat jou lyn doen. En dit gee vir jou baie meer hengelgenot. Ons lewe een keer. Live it to the fullest. Kry daai helderkleurige lyn op jou katrol. Ek gaan 'n bietjie 'n heelpit probeer. Haak hom so op die kant. Haak hom teen die kant af. Haak hier die hoekie uit, laat meeste op die buitekant sit. En dan gaan ek hom net so liggies terugdruk in die mieliebolletjie. Hy. Sit hom aan, want ons wil 'n bietjie groter vis vang. Kom ons kyk. Ek gaan hom so 'n bietjie regs van die kolletjie gooi, nog steeds op daai 60 meter. En daar's verskriklik baie jong vis op daai voer nou. Van daai 1-2 kg karpe. Ek gooi hom net uit die voer uit, maar nog steeds 60 meter. Want ek wil graag 'n groter vis vang. Ek het nog 'n vis hier aan. Lyk my daai heel Spirits mieliepit vang definitief 'n bietjie beter klas visse. Bietjie groter asie. En man, daai jakkelas en BG werk lekker saam, lekker kombinasie. Jo, beter vis. Lekker lang vis. Lang mannetjies vis. Lekker. Nog 'n mooi vis. Daai BG, jakkelas, Spirits mieliepit. Net regs van die voerkol. Man, dit bly werk. Ek sien die draai 'n paar visse net hier voor. Letterlik op 20-25 meter. En ek gaan nou 'n stok daar gooi. Kyk of ek 'n vis daar hier reg voor ons kan vang. Ek gaan hierdie vis terugsit. Ek gaan hom net hier voor gooi. Asies aansit en dan wys ek gou vir julle. Ek hou nie van heelpitte nie, maar dit vang groter vis vandag. So ek haal 'n blou treinpit uit. Kom ek wys julle hoe haak ek 'n heelpit. Ons hengel kleinerige hoekies, so weer op die kant. Haak jy hom so teen die kant af. Draai hom uit. Meeste is op die buitekant van die hoek. Dan gaan ons hom net weer so liggies terugdruk. Die idee is, hy moet uitkom. En as hy gaan lê, dan gaan daai pit nou so lekker plat op die bodem lê. Dan gaan hulle hom mooi sien. So 'n klein bietjie BG, daai lekker soet grenadella. Klein bietjie jakkelas. Karamel TCP. Voilà, net so. Ek wens julle kan ruik hoe hierdie twee goed saamruik. Dit is net magic. Hey papi, waar gaan jy? Waar gaan jy? Ons sit so amper 'n stiltyd beleef. As ons praat van stiltyd is dit nie eens lankie.
Maar ek het 'n bietjie afgekyk, Lou gooi so langs die Lou, daar gaan jou stok ook. Lou gooi so langs die voer. Dog ek nie ja. Ons doen nou die manne in Rome doen, papa. So toe gaan ek langs die voer en so dis nou tipies daai karpe, die ander karpies hengel of hengel ja, hulle wy op die voer, maar dan hierdie ander pappies wat kom inkyk. Die bietjie groter visse is om die voer, want hulle is nie lus vir daai commotion van eet op die voer en tussen die klein vis nie. So hulle is nie lus vir die kinders se storieetjies. So gooi bietjie voor hom, gooi bietjie langs hom. As jy kan verder gooi bietjie oor hom. So 5 meter. Dan lê hy bietjie langer, maar jy vang 'n beter vis. Voel jy nou binne? Nee, hierdie is 'n proper vis man. Daar's hy. Vet ene. Lekker binne. Wel dan, Choppa. Oeh, is 'n mooi vis. Ons 'n nailkarp. Boom. Chaka. Laka. En kyk, daar gebeur dit. Daar vang ons regtig nou een van hierdie nails se mooi kaaps. Wat 'n voorreg om die kaap te vang. Net so af van die voerkol het ons hom gegooi. Ons hengel nog steeds met daai bulletproof en Kaap Crunch met die garlic. Hey, jy moet nie spring nie, mamma. Met die garlic oesertjie. En ja, dit bly 'n voorreg om hierdie ouetjies te vang. Kyk net daai lippe. Ek gaan hom neersit. Hy wil spring. Maar wat 'n voorreg. Sonder my sorge, weg van die wolwe, die gejaag na wind. Dis by die huis my kind. Dis net ek en die sonskyn. Okay, my asie is reg. Ek het daai visse net hier voor gesien draai, letterlik seker op 20 meter. So kyk hierso. Kom ons kyk of daai kombinasie 'n vis daar ook kan vang. Daar's ek terug en die ou lewe is weer op sy rug. Die visarend sing 'n lied van die vryheid waar die water Byt ons vlakstok met die spirits mielipit. Al wat ek kan doen is lag. Ooh, dis lekker. Kom nou toe, hier's baie vis om te vang. Kyk waar hulle draai, gooi daar. Boem, chakalaka, vang 'n vis. Vandag gaan ek vis vang. Niemand gaan saam sou die wêreld vergaan. As jy nie wil eet nie, eet ek. O. Kinders, julle mag nie met kos in julle mond praat, hoor. Hier is ons laaste vis vir die program. Ons het regtig baie vis gevang vandag. Klomp visse van kamera afgevang. 'n Paar mooi visse gevang. Mense, as julle gaan vis vang, geen rede in die winter om jou goed weg te pak nie. Man, dit bly lekker. Maak 'n draai op ons Facebookblad. Gaan like die blad. Sê vir ons waar julle wil hê ons moet gaan. Ek glo ons gaan binnekort weer 'n reeks doen. Hierdie reeks is vooruit beplan. En dan @vaskaphengel op YouTube. Maak ook daar draai. Al ons vaskap programme plus 'n klomp oues is daar vir julle om te kyk. En ons lekker baie goed wat julle kan leer daar. Ek gaan konsentreer op hierdie vis wat ons hom uitkry. Nou dat dit die laaste vis vir die program is, nou raak hulle groter. Maar dit werk maar altyd so. Ons het nog gewerk om na toe terug te gaan. Wen jy het 500 kilos huis toe. Ek het 200, 300 huis toe. Dankie Benna. Assai. Ons was laaste vis vir die program, scallion en strawberry jam. Man, what a pleasure. Ons gaan die nou weer moet doen. Yes, hierdie was net soos een massive experience met hierdie big Kaapse. Ek dink ons moet dalk probeer om op 'n stadium 'n vaskap naweek by die Nyl te hou vir al die vaskappers. Ons sal 'n bietjie met Hakom gesels, daar kan ons so iets doen. Ja. Dit sal baie lekker wees. En wat 'n plek. Ja, what a place. Ons gaan hierdie vis terugsit. Oppak, huis toe gaan. Ons sien julle volgende week selfde tyd, selfde plek. Onthou om ons borgers te ondersteun. Hulle gee vir julle hierdie kykgenot. En ons sê dankie vir julle ondersteuning. gaan en die son gaan staan sonder my sorge weg van die wolwe die gejaag na wind dis by die huis my kind dis net ek in my sonskyn langs die